my nie te glo nie, nê? Maar die volgende oomblik trek hy my tot binne in die water. My broer moes my nog help om hom in te katrol. Dis net vinne en skibbe waar jy kyk. Wat 'n borde was dit? Hier moet massiewe visse binne die dam wees. Not a chance sal 'n groot as my vis sal wees nie. Kom ons kyk of hulle eiers eet. Better luck next time, Sanet. Miskien is hy honger vandag nie. Kom ons gaan ry. Ag, ons eerste. Tante. Mense kan sien, julle is nie gewoond aan die plaaslewe nie. Dis die natuur hierdie mense. Kan jy my op die baan? Gaan julle saamkom? Ons kom nou. Ons gaan nou die spesie uitcheck. Ek kan maar nie lank vat nie. Ons gaan nog baie dinge doen vandag. Is jy reg? Ja. Watch my. Cool. Julle gou kom kyk hier. Oh my. Wat is dit? Geer die stok. Wat? Ek gaan nog 'n verwyf. Ek het geen ding in ons kry. Thank you.